As ek vanmôre die kerse aansteek, dan dink ek aan Jesaja 63 vers 8 en 9. Ek werk nou al 'n rukkie met dit, seker die derde keer wat ek dit beklemtoon. Miskien is dit nou die laaste keer. Hy het gesê, hulle is my volk, kinders wat nie ontrou sal word nie. As die Here na ons kyk, sê hy, ons is sy volk, kinders wat nie ontrou sal word nie. En daarom het hy hulle gered uit al hulle nood en was vir hulle nie 'n vyand nie. Hy self, die Here self, was die engel wat hulle gered het. Die stukkie wat ek in Efesiërs 5 vir julle lees, word genoem die huistafel. Dit is die deel van die Efesiërsbrief waar het gaan oor die praktiese uitleef van ons geloof. En het gaan dan oor man en vrou en kinders. Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig, so sê daar die Here vir die man en vir die vrou. Vrouens, wees aan julle mans onderdanig, net soos julle aan die Here onderdanig is. Die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die kerk is. Christus is ook die verlosser van die liggaam, sy kerk. Soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet die vrouens en alles aan hulle mans onderdanig wees. Mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk liefgehad het en sy lewe daarvoor afgelê het. Dit het hy gedoen om die kerk aan God te wy, nadat hy dit met die water en die woord gereinig het, sodat hy die kerk in volle heerlikheid by hom kan neem, sonder vlek of rimpel of iets dergelik, heilig en onberispelik. Die mans behoort hulle vrouens so lief te hê soos hulle eie liggame. Wie sy vrou lief het, het homself lief, want niemand het nog ooit sy eie liggaam gehaat nie. Inteendeel, hy voed en versorg dit, soos Christus met sy kerk doen, omdat dit sy liggaam is, waarvan ons lede is. Daar staan in die skrif, daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat, en saam met sy vrou lewe, en hulle twee sal een wees. Hierin lê daar 'n diep geheimenis opgesluit, en ek pas dit toe op Christus en die kerk, maar dis ook op julle van toepassing. Elkeen moet sy vrou lief hê, soos hy homself lief het, en 'n vrou moet dan haar man eerbied betoon. En kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder is 'n baie belangrike gebod, en daar is nog 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op aarde. En vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning soos die Here dit wil. Ons buig ons hoofde in gebed. Ons Vader wat in die hemel is, baie dankie vir ons moeders en dat ons vandag aan hulle kan aandag gee en dat ons ons liefde en respek teenoor hulle kan uitspreek. Dankie soos ons by Jannie so mooi gehoor het dat hulle u gawes, u geskenke aan ons is en dat ons hulle moet respekteer. Dankie Here dat u nie net moeders gegee het nie, maar ook vaders, papas en mamas en kinders. Dankie dat ons deel van u gesin is, dat ons ook 'n gesin is as u kerk. En dankie vir u woord waar u vir ons wil perspektief gee oor moeders en vaders en kinders en die lewe. Ons buig voor u en ons is stil voor u en ons wil hoor wat u vir ons sê. In Jesus se naam. Amen. Ek gaan lees uit Genesis 1 vers 26 tot 31 en dan Lukas 1 vers 25 tot 38. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger. As beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. Dit is 'n baie interessante sinnetjie hierdie. Die Here skep die mens en man en vrou het hy hulle geskep. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde, bewerk dit. Heers oor die vis in die see, oor die voëls in die lug en oor al die diere van die aarde, ook oor die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, let op, ek gee aan julle al die plante wat saad gee op die hele aarde, ook al die bome wat vrugte dra en saad gee, dit sal julle kos wees.
maar aan die wilde diere op die aarde en aan die voëls in die lig en die diere wat op die aarde kruip, aan alles wat leef, gee ek die groen plante as kos. So dit gebeur. Toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het en dit was baie goed. En dan Lukas 1 vers 25 tot 38, Simeon en Anna by die tempel. Daar had hy destijds een man met die naam Simeon in Jerusalem gewoon. Hy was getrou aan die wet en vroom en het uitgesien na die koms van die verlosser van Israel. Die Heilige Gees was op Simeon en het aan hom bekend gemaak dat hy nie sou sterwe voordat hy die gesalfde van die Here gesien het nie. Deur die Gees gelei het hy opgegaan na die tempel toe. Toe die ouers die kindjie Jesus bring vir die gebruikelike bepalings van die wet na te kom, het Simeon hom in sy arms geneem en God geprys en gesê, Here, laat u dienaar nou in vrede gaan, volgens u woord, omdat my oë u verlossing gesien het, wat u gereed gemaak het voor die oë van die volke, een lig tot verligting van die nasies en tot eer van die volk Israel. Sy vader en moeder was verwonderd oor die dinge wat van hom gesê is. Simeon het hulle geseën en vir Maria sy moeder gesê, kyk, hierdie kindjie is bestemd tot 'n val en opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word. So sal die gesindheid van baie mense aan die lig kom en wat jou betref, 'n swaard sal deur jou siel gaan. Daar was ook 'n profetes, Anna, 'n dogter van Faniel uit die stam Aser. Sy was al baie oud. As jong vrou was sy 7 jaar getroud en na haar man se dood het sy weduwee gebly. Sy was nou al 84 jaar oud. Sy het nie van die tempel af weggebly nie en God dag en nag gedien deur te vas en te bid. Juis op daardie oomblik het sy nader gekom en God gedank en oor die kindjie gepraat met almal wat na die verlossing van Jerusalem uitgesien het. Tot sover die skriflesing, wil graag die Here se woord uit hierdie gedeeltes wat ek gelees het verkondig. Ek wil vashou aan Jesaja 63, waar sê die Here sê dat hy ons sy volk is, wat hom nie sal teleerstel nie, in my eie woorde gestel. Ek onderbreek my reeks oor die Heilige Gees, maar ek wil nie die Heilige Gees vergeet in vanmôre se boodskap nie. So dit wat julle vanmôre dan kan verwag. En die tema wat ek kies, kom dan juist uit Jesaja 63, en ek sê dit so, Godse planne vir ons is mooi. In die eerste gedagte, juist met Jesaja 63 in gedagte, God verwag nie dat ons hom sal teleerstel nie. Dit is my baie mooi, as die Here ons so sien, as mense wat hom nie sal teleerstel nie, wat nie ontrou sal word nie, dat hy ons as sy kinders en sy volk so sien. As ons na die Nuwe Testament kyk, dan word ons ook die volk van God genoem, ons word sy kinders genoem, ons word die gesin van God genoem, en as ek nou na gelowiges kyk, dan sien ek mense wat deur hulle geloof in Jesus Christus gered en vrygespreek is, en vir wie die Here baie mooi planne het. As jy in die Nuwe Testament lees, dan is dit juist waaroor die Here die Heilige Gees vir gelowiges gee, is omdat hy mooi planne vir ons het, en dat elke gelowige die Heilige Gees het, om die rol wat hy of sy moet speel, te kan speel. Maar daar is 2 keuses wat ons kan maak as kinders van God. Ek gaan vir julle 2 stukkies lees. Ek hoop en ek glo nie die eerste een is waar in ons lewe nie, maar Jesaja 59 vers 1 tot 21 praat van sonde wat skeiding maak tussen ons en God. En ek lees het graag, die arm van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te doof om te hoor nie. Dit is julle oortredinge wat scheiding gebring het tussen julle en julle God. Dit is julle sondes wat maak, dat hy hom nie aan julle steer nie, en nie na julle wil luister nie. Maar ek wil regtig sê, ek glo dit nie van julle wat hier in die kerk sit nie, anders sou julle nie hier gewees het nie. Maar dan, hoe dit dan behoort te werk, en hoe kinders, wat gesindheid kinders van God moet hee, ek kan baie plekke soek, maar ek kry nooit iets beter as Psalm 103 vers 1 tot 5 nie. Van Dawid,
Ek wil die Here loof met alles wat in my is. Ek wil sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dis hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie en oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk. As ek nou na julle kyk en ek dink aan julle as kinders van die Here wat hier voor my sit en ek kyk na die lewe, dan sien ek het baie graag so, jy is gered, jy is vrygespreek, God het jou lief, en dat allemaal van julle, hier riep Psalm 103, dat het deel van jou, wat het uit jou hart uit sal kom, dat jy die Here met vreugde wil dien. Die tweede gedagte is, moeders, die huwelik, en ek het nou die dien nie vir jou gegeen, die Madeleine, ek sê dit net, moeders, die huwelik, en die gesin, is deel van God se mooi plan. Dis waaroor ek vir julle gelees het in Genesis 1 vers 27, maar waaroor ek ook Efesiërs 5 vers 21 tot daar by 6 vers 3 vir julle gelees het. Die gesin, die man en die vrou is deel van God se mooi plan vir die lewe. Genesis 1 vers 27, God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. Janie het vanmorgen gepraat met ons, en het het so bietjie vinnig het hy die opmerkingkie gemaakt van, hier is mans en vrouwens wat nog hier sit in die kerk, en wat verteenwoordigers van God is, hier is ook mans en vrouwens wat alleen sit in die kerk. Ek het saam met heel wat van julle al die hartseer deurleef waar julle huweliksmaats verloor het. Maar wat vir my mooi is van Genesis 1 vers 27 en ons is baie bly vir hulle wat nog mans en vrouens is. Man en vrou het hy hulle geskep. Hy sê hy die mens gemaakt en hy sê maar die mens is een man en een vrou. So het hy hulle geskep. Daarmee moet ons saam lees Genesis 2 vers 18 en 19 wat ek nou nie gaan lees nie, wat ek net gaan sê. Waar die Here die mens so gekyk het en gesê, dis nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom iemand maak wat hom by hom pas, sy gelyke, nie sy klaas nie, die man is die hoof van die vrou, maar die vrou is nie klaas nie, dit is een gelyke, die Here die man en die vrou gemaak, om by mekaar te pas, en om hom te dien. In gewone taal, sou ek eindelijk vanmore, ook sommer maar net wou praat van my en van Krishna, wat nou al 49 jaar is ons getrouwd, en ek het nou eindelijk beplan, as sy vanmore hier is, maar sy is redig bykie te siek vir dit, dan sou ek vir haar dankie gesê het, en ek dink, dis wat nou Janie ook nie, vir ons net nou soort van aangemoedig het, dat ons as mans vir ons vrouwens baie dankie sê, vir ons moeders baie dankie sê, en dat ons hulle respekteer. Ek wil ook net voor ek van hierdie punt afstap, net daarom sê, man en vrou het hy hulle geskep. Net in geval julle twyfel, hoe ek oor die huwelik dink, ek dink so daaroor. Daar is net een huwelik wat ek in die Bybel kry, dis tussen 'n man en tussen 'n vrou. Man en vrou, lewenslang, dis hoe ek die huwelik sien. Ek het geen veroordeling oor enige ander mense wat anders voel daaroor nie. Met die liefde van die Here bedien ek my lewe lank mense wat ook verskillend voel oor hierdie saak. Maar ek kan nie afstap van hierdie punt sonder om te sê, vir my is daar net een huwelik, tussen een man en een vrou lewenslank. En dan met die wete dat daar baie mal dit so gebeur dat mense skei, wat baie hartseer is. Ons het vanmore daaroor gelees in die konsistorie het iemand my 'n vraag gevra en daar staan dat die Here wanneer mense mekaar los, is dit oor die hardheid van hulle harte, sulke dinge gebeur, maar die huwelik wat daar is, is soos dit nou is, is man en vrou het die Here vir julle by mekaar gebring. Die derde gedagte is man en vrou heers saam en bou saam aan God se skepping.
en koninkryk. In die vorige punt het ek eintlik al reeds daar dit aangeroer. Ons praat die hele tyd oor gemeente bou, dat die Here gesê het, hy het hulle man en vrou geskep, so man en vrou bou saam aan die koninkryk van God. Is vir my, ek sit nou na 'n paar wat hier in die kerk is en kyk, en dit is so wonderlik, dat julle saam bou aan die koninkryk van God, dat julle mekaar help in hierdie bouproses van die koninkryk van God. Maar ons het 'n verantwoordelikheid nie net oor die koninkryk nie, maar teenoor die skepping, en man en vrou doen daardie werk saam. Maar ons kry ook, daar is ook mense wat afsonderlik alleen oorgebly het, en ek gaan definitief vir julle ietsie ook, ek het ietsie baie mooi vir julle, met 'n prentjie gaan ek het vir julle verduidelik. Almal kry gawes van die Heilige Gees, God het ons gemaak wat ons nou is, en Christus Jesus het ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Dit beteken, en laat ek het dan sommer nou ook sê, hier waar een mens, waar ek nou kyk ook na mense wat alleen is, wat in die tyd wat ek hier is, hulle maats verloor het, is jy, al bly jy alleen oor, het jy nog 'n sinvolle lewe voor jou, omdat God vir jou gawes gegee het, waarmee jy hom kan dien tot aan die einde van jou lewe. Dit is waar jou vreugde vandaan kom, sal ons net nou sien, veral as ek na die vyfde punt kyk. Die vierde punt, kinders is deel van God se plan vir sy koninkryk en vir sy gemeente. Dis waar in die huistafel, dis Efesiërs 5 en 6, as mense het lees, dan praat hy van mans en vrouens, en hoe die man en die vrou teen die huwelik teenoor mekaar moet optree, en dan praat hy ook van kinders. As ek nou, ons is die hele tyd ook besig om na te dink oor die NG Kerk, en oor die Koinonia Synode, en ons verband met die NG Kerk, maar terwyl ek nou hierdie punt skryf, dink ek aan die NG Kerk se jeugbeleid oor kinders, wat sê, kinders is volledig deel van die gemeente. Hulle is nie deel van die probleem in die gemeente nie, hulle is deel van die oplossing in die gemeente. En partykeer is dit so, dat mense 'n bietjie probleme het met kinders. Dit was met die Here Jesus ook so, dat hy vir die mense moes gesê het, laat die kindertjies na my toe kom, en moet hulle nie verhinder nie. So kindertjies het 'n plek in die koninkryk, en in die huis van die Here, en in die gesin. So kinders is deel van die koninkryk, en deel van sy doel om te bou, en kinders is deel van die oplossing, en dit beteken, as die kinders heeltemal deel van die gemeente is, dan moet ons as groot mense sekerlik ore hê en oë hê en harte hê vir kinders ook. Sodat ek het amper gedink om dit ook so te verduidelik, maar ek het dit ook so hier neergeskryf, soos wat 'n man en 'n vrou saambou aan die koninkryk van God, so moet ouers en kinders saambou aan die koninkryk van God. Die vyfde gedagte, ons bou altyd in afhanklikheid en oorgawe aan sy gees. Galasiërs 5 vers 25 staan daar, ons lewe deur die gees, laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. En ons het in die laaste tyd aandag gegee aan 1 Korintiërs 12 vers 3, wat sê, niemand kan sê dat Jesus die Here is nie, behalwe deur die Heilige Gees. Hierdie versies pas perfect by mekaar, want as hy sê, ons lewe deur die Gees, dan is dit 1 Korintiërs 12 vers 3, ons kan nie in Jesus glo as die Heilige Gees dit nie vir ons gegee het nie. Daarmee saam wil ek Romeine 12 vers 1 en 2 vir julle weer lees, omdat dit die oortuiging van my hart is,
waar daar staan, en nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moet nie aan die sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle kan onderskei wat die wil van God is en wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. So as ek nou na julle as lidmate vanmôre kyk soos julle hier in die kerk sit, dan wil ek ook graag, net soos wat die Here na ons kyk en dat hy nie verwag het ons om te leerstel nie, wil ek ook graag as leraar van die gemeente hê dat julle baie gelukkig moet wees. En dis waaroor ek die hele tyd hierdie met julle deel. Want daar staan in Romeine 12 vers 1, gee jouself aan God as 'n lewende en heilige offer, dan sal jy kan onderskei wat sy wil is en wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. So vir die vaders en die moeders, en ons het nie kinders in die kerk as ons kerk hou nie, maar vir die vaders en die moeders doen ek 'n beroep op julle gee jouself aan God. Die sesde gedagte kom ek my belofte nou na, en dit is om te sê, God gee sin aan die lewens van ouer en alleen mense. Nou, allemaal wat alleen is wil seker nog nie as oud gesien word nie, maar ek het gedink, ek wil het graag vir julle met 'n prentjie wys. Ons het gelees van Simeon en Anna, so ek wil graag daai prentjie wys. Hier in my linkerkant, aan julle rechterkant, so het is nou Simeon en Anna. Lyk my, in hierdie prentjie het Simeon nou vir Here Jesus in sy hande geneem, en daar is Josef en Maria. Maar wat ek wil vra is, kom ons dink net 'n oomblik oor Simeon en Anna. Men sien dat hulle is al twee, kom ons sê, die man het 'n wit baard en die ou tannetjie is nou al mooi grys, en hulle kom daar by die tempel aan, hulle is alleen, maar hulle hou aan om die Here te dien. Die geluk wat die mense beleef, as hulle die Here Jesus ontmoet, kan een mens mos nie miskyk as jy hierdie gedeelte lees nie. So dit is die boodskap, dink ek, vir mense wat alleen oorgebly het. Dit is dat Simeon en Anna vir ons 'n inspirasie is. En die boodskap is dat Jesus en die Here, die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dat dit hy is wat sin aan ons lewe gee. En daarom wil ek my dankbaarheid uitspreek vir mense wat alleen is, maar gereeld in die kerk is. En respekteer ek julle, omdat ek weet dat die Here Jesus julle lewe is, dat dit hy is wat die diepste sin van julle lewe is. God se planne is vir ons mooi. Niemand van ons wil graag die Here teleerstel nie. Ons wil nie sy Heilige Gees bedroef nie, en daarom wil ons dankbaar en jubelend voor hom leef. Daarom het ek vir julle Psalm 103 gelees. Dit is my baie mooi, en ek herhaal het maar net, as hy sê, hy het die mens gemaak as beeld en verteenwoordiger, en dan kom het sommer net hier op. Man en vrou het hy hulle geskep. Man en vrou is die verteenwoordigers van God en bou saam aan die koninkryk van God. Man en vrou heers ook oor die skepping en bou ook aan die koninkryk van God. Kinders is kosbaar, is deel van God se plan met die koninkryk en met die gemeente, en God gee sin aan lewens van ouer mense, omdat Jesus ons Here is, omdat hy ons lewe is. Amen. Kom ons bely staande saam hardop ons geloof. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode,
wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here Jesus, baie dankie vir ons moeders, maar baie dankie dat u nie die moeders alleen gemaak het nie. Dat u eintlik die man eerste gemaak het en die vrou gemaak het om sy hulp te wees, dat u man en vrou gelyk geskep het, dat ons nie baas speel oor mekaar nie, maar dat ons uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig is. Dankie vir u woord en dankie dat u ons vanmôre deur u woord aanmoedig om in ons gesinne en in u gemeente en in die koninkryk daar buitekant met vreugde en met blydskap en met ons hele hart u te loof en te prys en te dien. Ons as u gemeente wil onsself aan u kom toewy. Ons as die NG Kollege gemeente gee ons vanmôre self saam met hulle wat by die huis is, wat nie hier kan wees nie, wat ook al mee besig is, gee ons onsself aan u as lewende en heilige offers wat vir u aanneemlik is. En ons wil graag helder en duidelik voor ons die pad sien, sodat ons kan weet wat u wil is en wat vir u goed en aanneemlik en volmaak is. En dankie dat dit saam daarmee kom, as ons onsself so aan u oorgee. Amen. Jy stap vanmôre hier uit met 'n lied in jou hart wat jy hoor van die hele skepping en dis ook hoe jy die seën ontvang vanmôre. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal. Amen.